Halfuur. Ek gaan drie gedigte aan u voorhou, maar omdat ek ongeletterd is, het ek iemand gekry wat dit professioneel kan lees. So net as ek dit voorlees, dis drie gedigte dan oor die landskap. Die eerste een is 'n siklus van 10 haikus. Studente hoef nie te bekommer nie. Dis 170 lettergrepe, dis nie te lank nie. En dan is dit, dit is ongepubliseerde gedigte. En dan is dit 'n gedig oor, die haikus gaan oor die Vredefort koepel. Dan is dit ook 'n gedig Meteoriet wat uit die roman Verbrande Paradys kom, wat ook dan 'n landskapgedig is oor die Vredefort koepel. En die laaste gedig se naam is Sand vir haar. Sand vir haar is 'n gedig wat gaan oor die Namib. Nou die mooie storie van Sand vir haar, dis 'n plaas in die Namib en die Namas. As dit nou so heel droog is in die winter, gewoonlik in die somer ook, maar wanneer dit dalk die een jaar reën in die Namib, dan kom hierdie Namib grasie so groot uit die woestyn uit, dan staan hulle so en dan sê die Namas die sand vir haar. En dis waaroor hierdie gedig gaan. Dis dan die twee gedigte oor die Vredefort koepel en die ander een oor Namibië, oor die Namib.